Truth that sets free. Hope for your soul. Duck Facebook radio station. Sharing faith, worship, and truth. You are tuned in to Duck Facebook radio station. Hou U woord naby aan my. Ek sal dit altyd doen. In vryheid sal ek wandel, want ek verlang daarna. O my Heer, laat U goedheid na my kom, soos U beloof het, sodat ek kan antwoord. Hou U woord naby aan my. Ek sal dit altyd doen. In vryheid sal ek wandel, want ek verlang daarna. Voor konings wil ek spreek, my nie skaam nie. Hou U woord naby aan my. Ek sal dit altyd doen. In vryheid sal ek wandel, want ek verlang daarna. Lief is ek vir U gebod, daarin verlustig ek my. Ek oordink dit dag en nag, met my hande reik ek daarna, en ek verhoog dit. Hou U woord naby aan my. Ek sal dit altyd doen. In vryheid sal ek wandel, want ek verlang daarna. Hou U woord naby aan my. Ek sal dit altyd doen. In vryheid sal ek wandel, want ek verlang daarna. Goeiemôre en hartlik welkom. Maandagoggend 10:05 het ons begin en vanoggend is dit weer ouer gewoonte bid en Bybel lees saam met Karen. Bid saam met my en Bybel lees saam met Karen. So 5:30. Welkom aan julle wat al reeds wakker is en aan die gang is, wat opgestaan het om klaar te maak vir werk. Julle wat nog lekker snoesig en knus is daar in die kwai in hierdie koue winter. Dis lekker in die somer, kan jy al hierdie tyd buite sit en dan kan jy sommer, en dan het jy al jou eerste koppie koffie agter die blad en dan kan jy sommer so saam met ons luister terwyl die sonnetjie so opkom. Maar nietemin, dit is nog koud en donker, veral hier so in die Kaap, het is stik donker nog.
en lekker koud. En ek wil hê met die tyd saam met ons geniet vanoggend, bid saam met ons. Ons het 2 versoeke vanoggend. Ons bid vir ons broer Terrence. Hy sê hy moet vir 2 weke aan Swellendam se kant gaan werk. So hy gaan vir 2 weke nie sy mense sien nie. Dit gaan verskriklik wees vir hulle. Hulle is 'n baie gehegte en liefdevolle gesin, so ons bid vir hom ook. Ja, die werk het baie keer ook maar sy eise wat hy het. En dan gaan ons vir Leonie bid, sy het baie pyn, engeltjie. In haar liggaam. So ons gaan vir haar ook spesifiek bid. En dan bly ons vir ons broeder Etienne bid. Ons het nie weer nuwe nuus nie. Ons weet maar net hy is by die huis. En hy het apparate en so wat hy moet saamvat vir sy asemhaling en ook dat hy in die aande lekker kan slaap. So ons bid vir my broer dat hy werklik waar dat die Here daarom ook sal oprig en ook sal genees en dat hy kan voortgaan om die getuie van die Here te kan wees. Ja, die lied wat ons mee oopgemaak het is so 'n mooi lied hier in Psalm 119 vanaf vers 41 tot en met vers 48 en dit herinner ons weer eens aan die gesindheid van ons Here Jesus. Onthou net die woord Psalm 119 gaan oor die woord. Die Afrikaanse Bybel het hom eintlik so mooi opskrif gegee. Dan net die opskrifte is nie aanvanklik in die Bybel geskryf nie. Die vertalers het dit geskryf om vir ons 'n idee te gee waaroor gaan die hoofstukke. Heerlikheid van die goddelike woord. Nou, die woord is die Here Jesus Christus en ek wil gou iets met u meedeel rondom Psalm 119. Die hele Psalm 119 gaan oor die Here Jesus. Dis profetiese woord oor die Here Jesus. Dis 'n gebede, dis 'n uitroepe tot die Here Jesus. En dit is hierdie gedeelte ook wat ons daar herinner aan die gesindheid wat die Here Jesus het. Wat hy voor die Vader gevra het. Hou u woord. Hy sê en onttrek die woord van waarheid nie geheel en al van my mond nie, want op u verordeninge wag ek. En dit is om die woord van die Here naby te hou. Hy sê, ek het hom geskryf, ek het hom net anders te omgesit, dieselfde ding in die lied. Hou u woord naby my. Onttrek dit nie, hou dit naby my. Goed, en dit is die gesindheid wat die Here Jesus sê. En hy sê, ek wil ook voor konings van die getuienisse spreek, en my nie skaam nie, en ek wil my verlustig in die gebooie wat ek lief het, en my hande ophef na u gebooie wat ek lief het, en in die insettinge oordink. So hy wil uitreik, hy wil dit hê, hy wil dit verhoog, hy besef, hy die woord nodig van die Vader. En die Here Jesus het gesê, hy het gekom om die Vader te openbaar, die woord van die Vader, die lewe van die Vader, die liefde van die Vader, die sagmoedigheid en nederigheid en alles van die Vader, het die Here Jesus Christus wel kom openbaar maak. Maar wat amazing is, wat ek graag met u wil deel. Die Here Jesus het aarde toe gekom, ons weet dit. Op ons kalender is dit ongeveer 2000 jaar gelede, hy het gesterf. En hy het net vir 33,5 jaar geleef op aarde. Goed? En hy moes elke splitsekonde van die dag, elke gedagte, daai vlietende gedagtes wat ons baie keer so het, wat so vinnig deur jou skiet, wat baie keer verkeerde dinge is ensovoorts. Hy mag nie vir een oomblik so iets gedink het nie. Goed? So dit beteken die Here Jesus moes homself voorberei het voordat hy aarde toe gekom het. Om so 'n verhouding met sy hemelse Vader te hê in soveel nederigheid, dat hy daai oomblikke kon oorwin. En ons mis baie keer die punt. Ons wil redeneer oor baie dinge van die Here Jesus en die feit dat hy in die hemele was, by die Vader, en dan die Here Jesus het ook geweet, terwyl hy in die hemele was, as hy gaan verbind word in hierdie aardse liggaam, gaan hy afgesny wees van die hemele soos ek en jy van die hemele afgesny is. So hy moes homself al in die hemele voorberei het. Nou as jy kyk in Psalm 119, hoeveel keer lees ons, en maak 'n punt daarvan as jy dat deur gaan lees, hoe hy uitroep en die Vader vra vir sy insettinge. Hy wil by die Vader leer, hy sê leer my o Here. Dan het in Psalm 119 kon daar nie
Vader, Seun en Heilige Gees gewees het in die woorde nie, want Jesus was eers geopenbaar toe hy op aarde was. So hier was hy nog verborge. So profetiese woorde is verborge woorde, maar wat tog waarhede aan die lig kom. So wanneer jy die vervulling sien, dan verstaan jy vir die eerste keer waar gaan die profetiese woord. Is dit nie so nie? So, Psalm 119 kan ons sien, prakties, hoe Jesus homself voorberei het en die Vader gevra het om hom te help, sodat hy altyd sy insettinge sal hou en sal onderhou, sodat hy daarin kan wandel. Want hy sê ook hierso in vers 61, en ek gaan daai lied, as ek nou afsluit met my deel, gaan ek dit vir julle speel. Die strikke van goddelose het my omring, u wet het ek nie vergeet nie. So die Here Jesus het geweet, terwyl hy in die hemel is, hierdie goddeloosheid op die aarde, die mense gaan hom omring, want dan het die Here Jesus is saam met die Vader en die Gees nog altyd. En hulle het nog altyd gesien wat is die mens, die versinsels van sy hart, die kwaad van die hart van die mens, die kwaad van die man. En die Here Jesus het geweet, as hy in hierdie aardse liggaam geverbind word, gaan hy, daar kom nou eers 'n dingetjie deur. Dankie afsit. Het geweet, hy het die Vader se hulp nodig om te oorwin. En ons wil baie keer dinge, wat ek hierby wil, die punt waar ek by wil uitkom, ons wil dit baie keer maklik hê. Hoe die Here Jesus oorwin? Ag, dit was so maklik. Hy het 4000 jaar voorberei voordat hy op aarde was. So vanaf die sondeval tot by Jesus wat in die vlees verskyn het, was bykans 4000 jaar. So in die hemele het Jesus homself 4000 jaar voorberei voordat hy aarde toe gekom het. En hierso sien ons sy gesindheid, wat hy alreeds in die hemele geopenbaar het, terwyl hy in die heerlikheid van die Vader was. Omdat Jesus het ook die kennis van goed en kwaad, want hy is in die beeld van die Vader. En net soos die Vader, alhoewel hulle die kennis het oordink hulle dit nie en hulle doen dit nie. So as die Here Jesus homself vir bykans 4000 jaar voorberei om die mens te kom verlos op aarde. Hoeveel moet ons as mens nie tyd insit en moeite doen om te oorwin nie? Ons wil dit maklik hê. Ons wil moetswilliglik deel bly van dit wat verkeerd is. En dan wil ons oorwin. Jesus het in die Vader se volmaakte heiligheid voordat hy 'n aardse liggaam gehad het. Dit was die geopenbaarde Logos woord in die hemel waarvan ons lees in Johannes 1. Dis hoekom hy kon oorwin het. En hy is so in 'n gewoonte dat hy al klaar in die hemele homself verneder het en onderwerp het van harte, want hy sê ek onderhou u woord. As jy deurgaan die liedere wat ek ook geskryf het hieroor, hy het van harte die woord lief gehad. Hy sê middernag het ek opgestaan om u te loof. Ek het gehaas en nie getalm om die gebooie te onderhou nie. Ons raak haastig in ons besluite en ons keuse. Maar ons moet haastig raak om die woord van God te onderhou. Ons moet haastig raak na ons binnekamer toe. Ons moet haastig raak om die woord te lees. Ons moet haastig raak om die Here te dien. Nie ongeduldig nie. Daai haastig beteken jy het daai begeerte, jy het daai drang, jy wil net daarby uitkom om deel te wees van God in jou binnekamer, 'n verhouding met hom te hê, om sy woord uit te dra. Daarin is ons traag. Maar in die wêreld is ons haastig, ywerig om die wêreldse ding te doen. Nou, die Here Jesus het in die Vader se totale heiligheid, voordat Jesus 'n sondige liggaam aangeneem het hy alreeds, en hierso lees ons in die Psalm 119, wat was sy totale gesindheid gewees, terwyl hy in die heiligheid van die Vader was. So hoeveel te meer moet ons hom nie meer soek nie.
Nou ja, ek het nou volgens 'n bietjie gepreek, nou ek gaan bid. Ons gaan vanoggend vir Leonie bid. Ek sien sy's ingeskakel. Dan vir ons broer Terrence en dan ook vir Etienne daar in Amerika. Hemelse Vader, ek wil vir U baie dankie sê vir die liefde, genade, barmhartigheid, heerlikheid, krag en majesteit van U Vader. Vanoggend wil ons vir ons broeders bid wat siek is, wat Vader probleme het en wat ook hulp nodig het in hulle tydelike sake ook. U sê kom aan met alles na my toe. Bring jou begeerte na my toe, bring jou bekommernis na my toe. Kom loof my, bring jou blydskap na my toe, bring jou hele hart, jou hele wese na my toe. Dis die versekering wat ons uit die woord uit kry. U is geduldig met ons, U is liefdevol, U is verdraagsaam. En ek wil bid vir my broer Terrence Vader, wat verbykans 2 weke nie saam met sy gesin gaan wees nie. Hy moet op 'n ander plek gaan werk, Vader, en ons wil vra dat U asseblief hom sal nigter en waaksaam sal hou in elke opsig en ook sy wees sal reguit maak, ook in sy tydelike saak, Vader, en ook sy gesin, sy vrou en sy kinders wat by die huis is ook sal troos, en ook Vader in hierdie tyd wat moeilik is, Here, as die gesin so moet verwerk, ons dink ook aan Karel en Marlies hulle, Vader, is nie maklik om so ver te werk, en daar is Bernardus en Melinda hulle, daar is ander ook, Vader, wat die mans moet baie keer in ander plekke, ander lande werk, Vader, en ons wil vra dat U kinders in hierdie tyd sal deurdra, wat hierdie besluite moet maak, en wat hierdie druk moet deurgaan ook in hulle lewe, Vader, dat hulle nie sal geloof verloor, en dis die belangrikste, niemand moet geloof verloor nie, nie die kinders nie, Vader, en die kinders verlang baie keer verskriklik na hulle mammas, en na hulle pappa, en Vader, as die pappa ver werk, of die mamma werk ver, maak nie saak nie, daar is 'n verlange, want die kind is lief vir beide sy ouers en haar ouers, Vader, en ek wil vir U baie dankie sê, dat U so 'n God is van heerlikheid, wat ons kan bly herinner, net om die woord van U te kan volbring, in elke opsig van ons lewe. Ons bid vir ons suster Leonie, Vader, terwyl sy hierdie erge pyne in haar liggaam het, ons wil bid vir genesing ook in haar liggaam, en dat die oprigting in haar liggaam ook, Vader, maar bovenal, dat sy te midde van al die uitdagings wat sy het, geestelik sal staande bly, daar waar die knie lam raak, daar waar die hande slap raak, dat sy weer dit sal vind in haar, om het sterk te kry, om U te soek, en net U te dien, in gees en waarheid, en dat die krag van U ook in haar lewe geopenbaar kan word, Vader. Ons dink aan ons broer Etienne, hy is by die huis, Vader, met hierdie hartversaking, en al die ander dinge wat aan sy liggaam, Vader, in 'n oomblik verkeerd gedraai het, wil ons vra dat U hom sal oprig, en dat ook in hierdie tyd, Vader, hom sal help, en sal herinner aan die woord van U, om geestelik op te staan, staande te bly, en dat die krag van U ook so in geopenbaar word. Vader, ons dink aan elkeen in ons bediening vanoggend, Vader, ons dink aan hulle wat alleen is, Here, ons dink spesifiek ook aan Sandra, Vader, wat onlangs 'n man in die dood afgestaan het, dis eensaam, dis niet vir haar, dit is, Vader, die eensaamheid kan 'n mens baie keer voel het of dit jou kan dooddruk. Maar ek wil bid, Vader, dat U ook so met ons sal deel, dat sy kan verstaan om, Here, U in so hart vir U so oop te maak, dat sy nooit eensaam en alleen sal voel in haar saak nie, Vader. Asseblief, Here, dit moet verskriklik wees as jou lewe lang saam met iemand spandeer het, en jy is ewe skielik alleen, jy moet alles self behartig. Dit waarvoor jy eintlik nie voorbereid nie, want jy steen so op jou maatjie, en dan besef 'n mens baie keer nie, hoeveel jou maatjie eintlik gedoen en beteken het nie. Vader, en ons wil vra dat U ook in hierdie tyd sal deurdra, en ook haar vaas sal voorsien, in haar werk, in haar besigheid. Here my God, dat U ook haar sal help met alles wat sy moet doen, en ons dankie daarvoor, Vader. Ek wil bid, Vader, vir my vrou vanoggend, dat U haar ook sal leiding gee en sal help met die Bybel lees, en dat U alles wat sy sal sê en sal doen, inslag sal vind, en dat dit trefkrag in die hart en in die siel sal hê, soos wat dit tot dusver is, al die hoofstukke, tot en met hoofstuk 21, waar ons nou moet lees, waar ons van vers 28 af gaan aanlees, het dit getref, dit het gespreek, dit het ons harte verruim, dit het vir ons voeding in ons siel gegee, Vader, en ek wil vra dat vanoggend geen uitsondering sal wees nie. Ons is afhanklik
om van u woord te leer. Leer ons vanoggend weer eens uit u woord uit, Vader. Ons het vanoggend gister weer so gelees, ons moet, Vader, bemoediging en hoop van die skrifte kry. Uit die skrifte moet ons dit kry, Vader. Die herinnering is vir ons opgeteken. Die lewe, die woorde van u Here Jesus, van die disippels wat u Gees deur hulle geopenbaar het, is vir ons opgeteken. Sodat wanneer ons dit lees, Vader, dan het ons daai hoop, ons het daai bemoediging, ons het daai aanmoediging, ons het daai lewe wat in ons is. En vanoggend, Vader, wil ek my hart oopmaak dat die woord wat saad is, op 'n goeie en 'n edele hart gesaai sal word, en dat dit kan vrug dra tot die ewige lewe. Ek wil vir u baie dankie sê. Ons is so lief vir u. U het ons eerste lief gehad, daarom het ons u lief, Vader. En ons dank u voor in Jesus se naam. Amen. Hallo, loof die naam van die Here van die leerskare. Ek gaan afsluit met die liedjie Haastig en nie traag nie. Dit is Psalm 119 vanaf vers 57 tot en met vers 64 gaan die liedjie oor. So as jy na die tyd dit wil gaan die stuk in die Bybel gaan lees, gaan die liedjie nog meer vir jou sin maak. Lieflike dag vir julle. Love julle. Bye. Nie traag om uw woord te hou. Middernag staan ek op en loof u. Ene sek met hulle wat u vrees, wat u woord hou. Ek was haastig, nie traag om uw woord te hou. Middernag staan ek op en loof u. Ek leer uw woord. Ek was haastig, nie traag om uw woord te hou. Middernag staan ek op en loof u. Van harte het ek u gesmeek, u is deel van my. Ek was haastig, nie traag om uw woord te hou. Middernag staan ek op en loof u. My lewe het ek oordink en na u woord gegaan. Ek was haastig, nie traag om uw woord te hou. Middernag staan ek op en loof u. Ek was haastig, nie traag om uw woord te hou. Middernag staan ek op en loof u. Jy is ingeskakel op Dak Facebook radiostasie. Welkom by my Bybelleesprogram saam met Karen. Geniet die saamlees en uitklaar van die skrifte en ook ons liedere waaruit ons kan leer. Saamleesprogram saam met Karen op die Dak Facebook radiostasie. Goeiemôre en hartlik welkom hier by my op 'n maandagooggend 5:30 waar ons saam die woord van die Here lees en lekker saam deurlees en so 'n bietjie bespreek dat ons duidelikheid kan hê oor die woord van die Here. Baie dankie vir almal wat ingeskakel is. Ons is al sommer so lekker baie so vroeg in die môre. Ons loof die Here vir hierdie geleentheid wat ons het. Was dit nou nie lekker om saam met Stanley te kuier om die woord van die Here, Psalm 119 nie. Sjoe, dit het sommer vir ons 'n regtige betekenis in ons harte gekry. En ek wil die aanmoedig gaan lees dit deur en maak dit ook so deel van jou hart. Breek net daai hart oop dat mens kan verstaan. En vanoggend begin ons by Matteus 21 vanaf vers 28. Kry jou woord gereed, maak hom oop daar by vers 28 en dan lees u lekker saam met my. Dit is altyd so lekker om saam te lees, want dan volg mense en mens verstaan. En ek kan vir jy sê, as jy jou woorde in jou eie woord lees, dan is dit so of dit so uitstaan en deel is van jou lewe. Nou kom ons lees Matteus 21 vers 28. Maar wat dink julle? 'n Man het 2 kinders gehad en hy het gaan na die eerste en sê, kind, gaan werk vandag in my wingerd. En hy antwoord en sê, ek wil nie. Maar later het hy berou gekry en gegaan. Toe het hy na die tweede gegaan en vir hom net so gesê. En hy antwoord en sê, ja heer, en hy het nie gegaan nie. Van wie van
Wie van die twee het die wil van die Vader gedoen? Hulle antwoord hom, die eerste. Jesus sê vir hulle, voorwaar ek sê vir julle, die tollenaars en hoere gaan julle voor in die koninkryk van God. So wat hier gebeur, baie keer is daar mense wat as hulle die woord van die Here hoor, is hulle onmiddellik opgewonde oor die woord van die Here. En hulle wil vat dit en hulle wil deel daarvan wees en hulle gee hulle harte vir die Here en hulle begin hierdie pad stap, maar net vir 'n oomblik. Dan val hulle weg. Dan wil hulle dit nie meer doen nie. Hulle is aanvanklik ywerig, maar dan verdwyn daai ywer. Maar dan is daar 'n ander persoon. Hy doen hierdie kosteberekening. Hy maak doodseker. En dit lyk asof daai persoon traag is om die Here aan te neem. Maar as hy sy besluit gemaak het en hy maak hom vas, dan stap hy daai pad onbeweeglik. En dit is die persoon wat gaan volhard tot die einde toe. Dis nie baie keer daai persoon wat so opgewonde is as hy die woord van die Here hoor en hy gaan te kere en hy sê ja, dis wat ek wil hê en al hierdie dinge. Ag, maar net 'n oomblik, want daar's nie wortel in homself nie. En dit is waar dit inkom. Dit is maar net daai opgewondenheid, daai aanvanklikheid wat hy sy hart oopmaak, maar dan val hy weg. Maar die ander persoon, dit lyk baie keer asof daai persoon nie wil nie. Maar is daai persoon wat baie keer aanhou en aanhou tot op die einde toe. So, en dan gaan vir ons hierso ook lees, wat hy sê, dat, want Johannes het na julle gekom in die weg van geregtigheid, en julle het hom nie geglo nie, maar die tollenaars en die hoere het hom geglo, en julle het dit gesien en tog nie later berou gekry, om hom te glo nie. En dit tref my geweldig baie. Ek bedoel, hierdie was suppose om God se volk te wees. Hulle was suppose om die Here te dien. Is dit nie so nie? En tog wou hulle nie hulle harte oopmaak nie. Tog wou hulle dit nie aanvaar nie. Maar die wat te sleg was volgens hulle, het hulle harte wel oopgemaak, het wel verstaan. En baie keer is dit asof 'n mens jouself so regverdig met die evangelie, en mens voel ander mense is te sleg, kyk hoe lyk daai vrou, kyk hoe lyk daai man, kyk wat doen hulle, kyk wat se sonde, kyk wat se ongeregtigheid, maar baie keer is dit daai persoon wat so uitroepe in sy hart het na die Here, om wel daarby uit te kom, om die Here te dien, want hy besef dat dit is sy enigste hoop en pad van genesing, verlossing, vrymaking en al hierdie dinge, want die wêreld voel baie keer mense is sleg, maar wat God se koninkryk is niemand ooit te sleg nie. En daai persoon wat mense dalk op neerkyk, is dalk die persoon wat die Here so gaan dien en gaan vashou tot op die einde toe. So ons moet ophou om onsself te regverdig met baie dinge, wat ons nou die waarheid het, en ons het die woord, en ons lewe daarin en dinge, maar lewe ons werklik daarin, of het ons net 'n skyn in ons lewe? Gaan ons maar net godsdienstig aan? Probeer ons eie geregtigheid baie keer ophou, soos die fariseërs en skrifgeleerdes. So dit tref my baie, baie diep in my hart. Waarom mense is baie keer besig in die evangelie? Is jy besig so met jouself, as jy net agterkom in watter toestand jy jouself bevind nie? En hierso wil ek vir ons eers 'n lied speel, Bereidwillig, wat Stellie vir ons geskryf het oor hierdie gelykenis wat die Here Jesus vertel het. Bereidwillig, luister lekker saam met my. Werk in die wingerd, saam met Vader, dienskneg, bereidwillig, nederig. 2 seuns het hy, een onwillig, ander een gewillig. Werk in die wingerd, saam met Vader, dienskneg, bereidwillig, nederig. Skuldig, berouwvol, met 'n hart wat verstaan. Ek sal gaan werk, geregverdig voor die Vader, met ywer
'n hart wat nie verstaan nie, onwillig gaan sy eie pad. Werk in die wingerd saam met Vader, diensknegt bereidwillig, nederig. Met liefde omhels die Vader, my seun was dood, maar lewe. Met blydskap en heerlikheid, 'n nuwe kleed en ring. Net die beste is genoeg. Werk in die wingerd saam met Vader, diensknegt bereidwillig, nederig. Hy aanvaar sonder verwyt, werk vandag in sy wingerd. Hy werk saam met jou. Werk in die wingerd saam met Vader, diensknegt bereidwillig, nederig. Werk in die wingerd. Sjoe, was dit nou nie mooi nie? Ek sien nie, dit baie geniet. En ek besef een ding, die oomblik wat ons hart vir die Here gee, wat 'n mooi lied, en absoluut so waar is ons regtig bereid om in die wingerd te werk en te volstaan. En dit is baie keer die groot ding. Ons neem baie keer die Here Jesus Christus aan, en die oomblik, want dis 'n wekroep, kom werk in my wingerd, word deel van my koninkryk, kom gee jou hart vir my, kom maak jou hart oop, sodat jy iets vir my koninkryk kan beteken. En die oomblik wat jy jou hart vir die Here oopmaak, en die Here Jesus Christus aanneem in die wedergeboorte, en die Gees ontvang, het ons 'n geweldige verantwoordelikheid in God se koninkryk, om te werk in die wingerd, saam met die Vader, want onthou net, ons word geroep as arbeiders. Ons word geroep as medewerkers in God se koninkryk. Nie die wat sit en niks doen of met weirdnesse besig is nie. Ons moet die Here dien volgens die woord van die Here. Ons moet dit verstaan, aanneem, nigter wees in die woord, en dit wat nigter is, uitdra, sodat ander ook gered kan word. So dit is 'n groot saak vir ons in ons lewe. En vers 23, luister na 'n ander gelykenis. Daar was 'n sekere huisheer wat 'n wingerd geplant het, en hy het 'n heining daarom gesit, en 'n parskyp daarin gegrawe, en 'n wagtoring gebou, en hy het dit aan die landbouers verhuur, en op reis gegaan. En toe dit vrugtetyd naderkom, stuur hy sy diensknegte na die landbouers, om sy vrugte te ontvang. Maar die landbouers het sy diensknegte geneem, en een geslaan, en 'n ander een doodgemaak, en 'n ander een gestenig. Weer het hy ander diensknegte gestuur, meer as die eerstes, en hulle het met die net so gemaak. Op laas het hy sy seun na hulle gestuur en gesê, hulle sal my seun ontsien. Maar toe die landbouers die seun sien, het hulle onder mekaar gesê, dit is die erfgenaam, kom laat ons hom doodmaak en sy erfdeel in besit neem. En hulle het hom geneem en buitekant die wingerd uitgewerp en doodgemaak. Wanneer die eienaar van die wingerd dan kom, wat sal hy met daardie landbouers doen? Hulle antwoord hom, die slegte mense, hy sal hulle 'n slegte dood laat sterwe en die wingerd verhuur, en ander landbouers wat hom vrugte op die regte tyd sal gee. Jesus sê vir hulle, het hulle, wag, ons gaan net tot daarso. En dit is 'n geweldige saak hier, want ek besef weer eens, dat, hulle was hier die Joodse volk gewees, hulle was supposed om die landbouers te wees, is dit nie so nie? En hulle het hier verstaan dat Jesus van hulle praat. En altyd as Jesus van hulle gepraat het, het hulle woedend geraak vir hom, en hulle het hom kom beskimp, en hulle het na hom toe gekom die hele tyd om hom te versoek. En wat gebeur hier, so wat vertel hy hier vir hulle? Dat
hoeveel is na hulle toe gestuur? En elke keer het hulle hierdie wat na hulle toe gestuur is, doodgemaak. Nou ek wil net vir ons hierso 'n skrif lees in Matteus 23 vers 37. Jerusalem, Jerusalem, jy wat die profete doodmaak en stenig, die wat na julle gestuur is, hoe dikwels wou ek jou kinders bymekaar maak, net soos 'n hen haar kuikens onder die vlerke bymekaar maak en julle wou nie. So wat gebeur het tot op hierdie stadium? Hoeveel profete in die Ou Testament was na hulle toe gestuur gewees, was na die Joodse volk toe gestuur, God se volk op daardie stadium? En elke keer wou hulle nie luister nie. Hulle het die meeste van die profete doodgemaak. Hulle wou nie dit aanhoor, die waarskuwings en die dinge wat gebring is na hulle toe nie. En ek besef dat hulle was altyd besig om raad te hou teen Jesus, teen Johannes, teen wie ook al hulle die evangelie van waarheid kon verkondig het. En hulle wou altyd die Here Jesus Christus doodmaak. Hulle wou almal doodmaak wat met die waarheid na hulle toe gekom het. En ek besef een ding, dat hulle het met almal so gemaak, en toe die Here Jesus Christus, die Seun kom, toe besef hulle, maar hierdie is die erfgenaam, hierdie is God se Seun. Hulle het dit besef in hulle harte, en tog wou hulle dit nie aanneem nie. Tog wou hulle nie verneder en die raad van God volg op daardie stadium nie. En hoe is dit? Almal wat die evangelie van waarheid bedien, en ons vind dit tot en met vandag. Is dit nie so nie? Die persoon wat die waarheid van die woord bedien, word uitgewerp, word vervolg, word sleg gesê. En dit is so amazing om daaraan te dink, dat die woord van die Here sê, wanneer dit met julle gebeur, hulle het dit aan die profete ook gedoen. Spring op en juig, want die heerlikheid van God rus op julle. So dit gaan nie anders wees as ons die evangelie van waarheid bedien nie. Dit gaan nooit anders wees nie. Maar ons moet opgewonde raak, dat terwyl ons die woord van waarheid bedien, en jy word uitgewerp, en jy word verwerp, en jy word uit die sinagoge uitgegooi, en wat ook al die geval mag wees, moet ons opgewonde wees oor die evangelie, en dit bly bedien, sodat daar vrug opgelewer kan word in jou lewe, dat met die wederkoms, dat jy nie hierdie dood hoef te sterf nie, hierdie slegte dood hoef te sterf nie. Wat is daai dood? Dis die tweede dood. Dis die oordeel. Dis die poel van vuur. Jy moenie daai deel raak nie. En wanneer 'n mens die evangelie van waarheid bly teestaan in 'n mens se hart, en jy neem dit nie van harte aan nie, en jy maak nie jou hart oop om dit werklik te verstaan nie, dan bly jy die woord teestaan. En kom ons lees gou verder. Jesus sê vir hulle, het julle nooit in die skrifte gelees, die steen wat die bouers verwerp het, dit het 'n hoeksteen geword. Hy het van die Here gekom en is wonderbaar in sy oë. En nie praat hy van homself, is dit nie so nie? Hy het van die Vader gekom. En daarom sê ek vir julle, die koninkryk van God sal van julle weggeneem en aan 'n volk gegee word wat die vrugte daarvan sal eet. Ons is baie keer regverdig ons onsself so, maar ons is nie besig met die evangelie nie. Ons is besig met onsself. Ons is besig met 'n ander evangelie as wat dit werklik die woord van die Here is. En hy wat op daardie steen val, sal verpletter word, maar elkeen op wie hy val, die sal hy vermorsel. En is dit nie so nie? Hoeveel keer raak ons omgekrap met die woord? Hoeveel keer bevraagteken ons die woord? Hoeveel keer het hulle die woord, Jesus Christus kom bevraagteken, kom bespot, kom, ek het nou nie die woord gehad. Maar in elk geval, hulle was altyd besig met hulle eie agenda gewees. En hy sê, as die woord op jou val, sal hy jou vermorsel. Want as 'n mens dit nie aanneem nie, dan is dit asof die woord 'n mens vermorsel in jou innerlike. Jy kan nie teen die woord staan nie. Die woord gaan vir jou 'n vyand word. En God sê, ek self sal teen jou veg. Ek self sal 'n vyand van jou raak as jy nie die woord van God ten volle aanneem nie. Baie keer is ons tradisie en dinge, en wat het hier gebeur? Hulle tradisie het so in die pad gestaan. Hulle menslike insettinge en verordeninge en dinge het so in die pad gestaan, dat die woord van God kragteloos was in hulle lewe. Dit kon nie hulle harte penetreer en losmaak en vrymaak, soos die ander mense wat sleg was volgens hulle, wat dit wel aangeneem het nie. Poppies, ek dink net gou, toe jy dit nou vir 'n oomblik hierso noem, selfs van verkeerde, valse godsdienste wat 'n mens mee besig is as gevolg van 'n tradisie wat 'n mens aangeneem het.
en daarin wandel. Nou, as 'n mens besig is met dit wat verkeerd is 'n mens besig met die okkult. Mense is besig met Satan. Die woord sê, as 'n mens besig is om 'n valse evangelie en verkeerde dinge uit te leef, is dit gedryf deur die gees van die anti-kris. Ja. En baie kere uit desperaatheid wend ons na valse, verkeerde dinge wat nie skriftuurlik nigter is nie. Dan kyk ons so in ons familie en mense om ons wat direk naby aan ons is, wat se toestand is my familie, wat se toestand is my kinders, ensovoorts. Maar ons is eintlik die leier van die okkult, om Satan se gees te openbaar binne ons familiekringe, werkskringe, waar ons ook al maar. Ons besef nie die erns van 'n valse evangelie nie, want 'n valse evangelie is nie nigter nie, dis nie waaksaam nie. Ja. En dit is as gevolg van hierdie valsheid wat die Fariseërs, omdat die Fariseërs het die Bybel geken, die destydse Bybel was nog nie die Ou Testament, na die letter het hulle dinge volbring, maar met 'n verkeerde gesindheid, 'n verkeerde gees, en natuurlik baie dinge verdraai. Hulle die skrif so gelees, maar dat hulle verdraaid verduidelik, soos wat Satan het vir Jesus ook gedoen het, en hulle het hoeveel keer na Jesus toe gekom om met die skrif te versoek. So, ek dink, ons moet baie keer in ons eie lewe introspeksie doen, nigter raak. Is ek nie dalk die leier wat die okkult en Satan se werke binne in my familie en gesin en omgewing inbring nie? So my man, dit tref my baie diep in my hart, want baie keer kan 'n mens by die waarheid van die woord uitkom, maar jou tradisie hou jou nog steeds daar waar jy was. En dit is baie keer so sterk dat jy weier om jou hart oop te maak, dat jy weier om werklik te kan verstaan en dit aan te neem wat in die woord van die Here werklik opgeteken is. Dit wat van jou verwag word, want dit is buite jou tradisie. Dis buite jou gewoontes. Daai kerkidee wat jy gehad het, gaan nie werk in die waarheid van die woord nie. Dis 'n vermenging. En dit is hoekom mense in 'n verwarring bly. Dit is hoekom jou hart nie loskom en vrykom nie, omdat ons baie keer daarby bly. Dis ook godsdienstig. Ja, is goed. Dis godsdienstig. Maar dit is van Satan af. Dit is nie God se vrymakende, heerlike woord van krag en majesteit wat jou kan losmaak en vrymaak nie. Dit is hoekom hulle altyd kwaad was vir die Here Jesus Christus, want hy het altyd 'n hartsmotief van hulle aangespreek. En baie keer as ons die woord van die Here so luister en dit gaan uit, dan spreek dit 'n mens se hartsmotief aan en dan raak 'n mens ongelukkig met die woord. Is dit nie so nie? Nou kom ons lees Matteus 21 vers 45. En toe die owerpriesters en die fariseërs sy gelykenisse hoor, het hy begryp dat hy van hulle spreek. Is dit nie verskriklik om aan te dink nie? Hulle het besef wie hulle is. Hulle het verstaan uit hierdie gelykenisse dit wat die Here Jesus Christus aan hulle oorgedra het. En baie keer voel ons mense verstaan nie, hulle weet nie, hulle het nie die kennis nie, hulle kan nie die Here aanneem in dinge nie, maar tog, die ou wat in daai geweldige tradisie vasgevang is, weet presies wat om te doen. Hy wil net nie laat los en laat gaan nie. Want dis vernederend. Onthou net, as jy al daai dinge moet laat gaan, dan moet jy 'n hele nuwe mens in Christus word. En baie keer is ons nie bereid om daai nuwe mens in Christus te word nie. Ek stoor dit net weg want ek verstaan nie. Klaar, dis hoe dit is. Dis hoe ek het verstaan, ek gaan nou op 'n ou trant. En dit is die groot probleem in ons lewe. My vrou, ek dink nou net gou 'n ding nou, dit wat jy nou hierso sê, dit is amazing. Sodra iemand weerstand bied, soos die Fariseërs, opstandig raak in sy binneste, weet hy die woord praat met hom. Sure. Ons kan die woord hier bedien, ons hoef nie te weet wie jy is, waar jy is, en hoe jy lyk, en wat jy gewoond is nie. Wanneer die Here 'n mens lei om oor 'n sekere deel in die woord te praat, of oor die woord te praat, en 'n mens kom in opstand, dan weet jy presies wat om te doen, en omdat ons dit nie wil doen en eerder in ons tradisie wil vashou, maak dit daai woord wat na ons toe kom, wat ons kan en sal verlos, kragteloos om ons te verlos. So dit tref my nou net vanoggend, as iemand daai weerstand bied, weet hy presies. Ja, dis erg. Vers 46. Dis baie erg om te dink hoe die mens God en sy woord teestaan, sy redding, sy verlossing. Want elke mens besef sy verantwoordelikheid en niemand is bereid om daai verantwoordelikheid op te neem nie. Yep. Ja,
dit tref my. En hulle probeer om hom in hulle mag te kry, maar hulle was bang vir die skare, omdat die hom vir 'n profeet gehou het. So as hulle nie bang was vir die skare nie, wat sou hulle met hom gedoen het? Joh, die hart van die mens is verdraaid, sleg bo alle dinge. Dit bedink alles wat sleg is. En 'n mens besef, dit is hoekom 'n mens by die Here Jesus Christus moet uitkom om aan te neem in jou hart. Amen. Sodat jy gered kan word, verlos kan word. En baie keer is dit asof mense maar net 'n goeie lewe pad begin stap. Sonder bekering. Dit beteken niks. Dit gaan jou nie hemel te vat nie. Net om 'n goeie mens te probeer wees, net om nie meer sonde te doen nie, dit gaan jou nie hemel te vat nie. Daai wedergeboorte, daai nuwe lewe moet in jou binneste deurbreek. So, nou ons gaan volgende tot hier lees. Dit is vers 46. Ons gaan donderdagoggend, ek word besig om siek te word. Julle moet asseblief vir my bid, ek wil nie siek word nie. Nou is te veel dinge om te doen. Ons gaan volgende tot hierso en dan donderdag gaan ons verder vanaf hoofstuk 22. Yes. En bid baie vir ons, dat die Here ons ook lei in alles wat ons moet doen. En môre aand 6:30 begin ons met Gees, Siel en Liggaam. Dis die volgende Bybelstudie wat ons gaan aanpak, en dan kan jy lekker saam met ons inskakel, môre aand 6:30, woensdag aand 6:30, saam met Stanley in Engels, wat dit weer vir ons so lekker gaan deurpraat, donderdagoggend weer lekker saam Bybel lees, vrydagoggend lekker saam Bybel lees, saterdag te musiekuur, sondag ons erediens. So dit is ons program vir die week wat voor lê. Maar u moet 'n baie lekker dag hê. Ons is baie lief vir almal, ons bly vir almal bid, en ons glo, ons vertrou dat die Here ook elkeen sal help en sal deurdra. Nou ons gaan afsluit. Hy is my leidsman. Ek het sommer gister net hierdie weer so besef in my hart, en dit net weer so lekker geskryf. So ja, kom ons luister lekker na ons. Hy is my leidsman. Lekker dag hier, lief vir almal. Hy is my leidsman, hy laat my leef. Hy is oorwinnaar, hy is die Heer. Selfs as ek struikel en ek berou, sal hy vergewe, hy bly getrou. Hy is my leidsman, hy laat my leef. Hy is oorwinnaar, hy is die Heer. Selfs as ek struikel en ek berou, sal hy vergewe, hy bly getrou. Hy is my leidsman, hy laat my leef. Hy is oorwinnaar, hy is die Heer. Selfs as ek struikel en ek berou, sal hy vergewe, hy bly getrou. Hy is my leidsman, hy laat my leef. Hy is oorwinnaar, hy is die Heer. Selfs as ek struikel en ek berou, sal hy vergewe, hy bly getrou.